Goeiedag Dylan, goeiedag almal, baie welkom vandag waar ons hierdie week se gedeelte saam bestudeer, die 26ste lering uit die woord. 26ste gedeelte of parasha. 26 is die numeriese waarde van Abba Vader se heilige naam Yod-Heh-Waw-Heh. Die Yod se numeriese waarde is 10, hy is 5, Waw 6 en die hy 5. So in totaal gee dit vir my 26. Met ander woorde, 26 verteenwoordig Abba Vader se naam, sy teenwoordigheid, sy wese en sy verbond. 26 verteenwoordig verder 'n goddelike verhouding, sy getroue liefde, sy verbond met sy kinders en sy ewige natuur. 26 herinner ons daaraan dat Abba Vader onveranderlik, teenwoordig en persoonlik betrokke wil wees in ons lewens. Hoor gou, liefde in Hebreëus is die woordjie ahava, wat sy numeriese waarde 13 is. 13 plus 13, 26, en dit dui op 'n twee-rigting liefde. Abba Vader wat liefde is, 1 Johannes 4 vers 8, sy liefde vir ons en ons liefde vir hom, is wat 'n volle verbondsverhouding vorm. So die 26ste gedeelte of parasha word genoem Shemini. Die woord Shemini beteken 8ste, en dit kom uit die eerste woorde van Levitikus 9 vers 1 wat sê: en op die 8ste dag het Moses, Aaron en sy seuns en die oudstes van Israel geroep. So Shemini wat 8 beteken, en 8 wat beteken new beginnings of 'n nuwe begin, kan ons baie detail daarin kry. So wat 'n nuwe begin lê hier voor? Ja, interessant. Is dit op toepassing van my en jou ook, Dylan, en van ons? Wat 'n nuwe begin het Abba vir ons? So in hierdie gedeelte van Shemini sien ons hoe Abba Vader Aaron en sy seuns opdrag gee om amptelik met hulle nuwe verantwoordelikheid as priesters te begin. Ons sien ook hoe Nadab en Abihu sterf weens die vreemde vuur wat hulle in die tabernakel gebring het, en ons sien ook hoe die wette oor die onrein en rein diere gegee word. So die woord beskryf dan die gebeure van die 8ste dag na die oprigting van die tabernakel. En dit is hoe ons kom by die woord Shemini. So die Hebreëse woordjie Shemini bestaan uit 5 letters, naamlik Shin, Mem, Yod, Nun en Yod. Nou elke letter het 'n gematria waarde, en hierdie waardes van hierdie letters is soos volg. Shin het 'n waarde van 300, Mem 40, Yod 10, Nun 50 en dan het ons weer eens 'n Yod van 'n waarde van 10. As jy dit alles optel, kry jy die waarde van 410. Nou daar is nog 'n woord wat ook optel tot die waarde van 410. Hierdie woord is die woord Ararat, wat die naam is van die berg waarop Noag se ark geland het, wat ook kan verwys na 'n nuwe begin van Noag en sy hele nageslag. En dit sluit alles aan by New Beginnings. New Beginnings. Maar Dylan, dis ook by Ararat waar die ark gestop het, né? Dis waar Noag se ark gestop het. Dis hier waar dit gestop het, na die aarde van ongeregtigheid skoongewas is deur hierdie vloed. Ja, die aarde was skoongewas, die aarde was onderdompel met water weens al die boosheid op aarde. Dis die heel eerste doop. Ararat simboliseer daarom 'n nuwe begin, redding en Abba Vader se genade na oordeel. In die week se gedeelte van Shemini sien ons hoe Abba Vader wil hê sy kinders moet in verhouding saam met hom wandel. Hoe Abba Vader wil hê sy verbondsvernoot moet eet en hoe hulle in afsondering moet wees saam met hom. 'n Nuwe begin in die wandel en die verhouding met Abba Vader. Dis die oorhoofse idee van hierdie Shemini. Verseker, en ek dink dit is, en Abba is baie ernstig, want ons gaan sien, soos wat ons hier verder praat, is daar's hierdie vrees wat daar ook moet wees, daardie ontsag vir Abba Vader, nie ons opinie nie, maar net Vader se wil, en veral as dit kom by ons eetgewoontes, dan het ons mos maar eerder 'n opinie, nê. So as ons kyk na die eerste letter van Shemini, die Shin, begin ons met die piktogram prentjie, en hierdie piktogram prentjie vir die letter Shin is 4 vlamme of tande. Die 4 en vlamme beeld die idee uit van vertering en suiwering, iets wat verteer, verander en ook reinig. Nou die tande dui ook op krag en vernietiging aan, soos tande wat kos verteer. Nou daar is ook 'n verborge prentjie van 3 in 1, wat ook vasgevang word in hierdie Shin. Want ons sien 3 dele of takke wat saam een letter vorm. En dit verwys simbolies na 3 eenheid, Abba Vader, Yeshua en die Heilige Gees.
een goddelike eenheid. Nou die numeriese waarde van Shin is 21. Hierdie 21 word interessant genoeg ook opgebreek as 3 maal 7, die getal 3 dui op volmaaktheid, spesifiek goddelike volmaaktheid, en ook die 3 eenheid. En dan die 7, hierdie getal simboliseer ook volmaaktheid of voltooiing. Byvoorbeeld die skepping, wat voltooi is in 7 dae. En dus beklemtoon hierdie 3 maal 7 die getal 21, wat dubbele volmaaktheid is en absoluut net daai 3 eenheid se perfeksie beklemtoon. Nou die letter Shin self hou ook verband met die woorde wat verwys word na krag, almagtigheid en vertering. Een bekende woord wat Shin mee begin is Shaddai, een van Abba Vader se name wat beteken die Almagtige. Nou ook die 4 aspek van Shin beeld Abba Vader se heiligheid, suiwering en verterende teenwoordigheid uit. Die eerste plek waar die letter Shin verskyn is in die eerste woord in die Bybel, naamlik Bereshit, wat staan vir in die begin. Die Shin in Bereshit dui op 'n verterende proses wat ons weet aansluit profeties by Yeshua wat sou ly en verteer word deur lyding as die offer vir mensdom se sonde. Die Shin in Bereshit vertel dus reeds van Abba Vader se reddingsplan nog voordat die volledige verhaal ontvou. So dis 'n kragtige boodskap wat ons sien in Shin. Klaar net in Shin, né? Klaar net in Shin. Dan die tweede letter van Shemini is die letter Mem. Nou die oorspronklike piktogram vir Mem is die prentjie van hierdie water. Water word gesien mos as 'n bron van lewe. Niks op hierdie aarde kan leef sonder water nie. Dit kan ook aandui op lewe en oorvloed, soos die lewende riviere. Dit kan ook wees suiwering en reiniging. In Johannes 4 vers 14 beloof Yeshua dat die water wat hy gee 'n fontein van ewige lewe sal wees. Ons sal nooit weer dors hê as ons van hom drink nie. Die numeriese waarde van Mem is 40 en die getal 40 het 'n diep Bybelse betekenis en word dikwels geassosieer met beproewinge en voorbereiding. Byvoorbeeld toe die kinders van Israel vir 40 jaar in die woestyn was. En toe Yeshua vir 40 dae gevas het in die woestyn en hy die heeltyd deur die vyand versoek is. Dit kan ook verwys na oorgangstye, 'n nuwe seisoen of 'n nuwe skepping, na 'n tyd van loutering. Yeshua se 40 dae vas in die woestyn voor sy bediening begin het, Noag se 40 dae van reën wat 'n nuwe wêreld voorberei het. Ja, hierdie 40 dae is nooit verniet nie. Dit berei mens voor vir iets groters. Soos die water reinig, so berei Abba Vader sy kinders deur beproewinge voor vir hulle Godgegewe roeping. Die woord Mem is verwant aan die Hebreëse woord Mahim, wat water beteken. In Efesiërs 5 vers 26 sê Yeshua reinig sy bruid met die waterbad van die woord. In Eksodus 30 moes die priesters ook hulle self was om in Abba Vader se teenwoordigheid veilig te kan nader. Water is dus nie net vir oorlewing nie, maar ook vir geestelike suiwering en intimiteit met Abba Vader. Die eerste voorkoms van die letter Mem is in Genesis 1 vers 1, waar daar verwys word na Abba Vader in die woord Elohim. Mem se assosiasie met water word altyd gekoppel aan die Heilige Gees of die Gees van Abba Vader, wat ook in Genesis 1 vers 2 oor die waters gehover het, gesweef het. En die Gees bring orde en lewe uit chaotiese waters. So Abba Vader wat as Elohim beskryf word, is die bron van alle lewe en water. Mahim is een van die eerste simbole van sy skepperkrag en sy teenwoordigheid. Dan die derde letter van Shemini is die letter Jod, wat ons ook later na gaan kyk. Die piktogram van Jod is 'n hand of arm wat krag, aksie en mag simboliseer. Dit dui op die hand van Abba Vader wat werk en mag uitstraal in die skepping en sy bestuur. Die letter Jod dui nie net op krag en mag en autoriteit nie, maar dit verwys ook na Yeshua wat aan die regterhand van Abba Vader sit. Die numeriese waarde van Jod is 10, wat volmaaktheid en volledigheid simboliseer. Dit verteenwoordig ook die 10 gebooie. Dan die woord wat daarmee verband is die woord Yad, wat beteken ook hand of krag en autoriteit.
Dit dui op Abba Vader se mag en die hand wat autoriteit oefen in die skepping en die lewe van ons as gelowiges. Die eerste keer dat Jat as 'n woord voorkom, is in Genesis 3 vers 22, waar dit verwys na die verlies van autoriteit deur die sondeval toe die mens uit die tuin van Eden verwyder is. Maar deur Yeshua wat die regterhand van Abba Vader is, het hy vir ons sondes gesterf en opgestaan, sodat ons daardie autoriteit kan terugneem om Abba Vader se teenwoordigheid te kan nader. Dylan, in die Jod sien ek hierdie prentjie van Abba Vader se hand, nee, dis hierdie regterhand van hom. Het jy geweet, vrees in Hebreëus is die woordjie Yare. En gaan kyk jy na die piktogram prentjie van die woordjie Yare, dan teken dit vir ons hierdie prentjie van Abba Vader se hand wat op jou kop is. Nou dit kan iets van twee betekenisse hê. Dis of Abba Vader wat jou seën, of dis Abba Vader wat jou oordeel of teregstel. Aaron se 2 seuns was tereggestel, Abba Vader se hand op hulle koppe, hulle was tereggestel. David was in vrees omdat Ussa wat die verbondsark wat wou val van die wa af wou keer, en dit was nie Abba Vader se instruksie nie, geoordeel is. Daarom was Dawid in vrees en Abba Vader se hand op Dawid. Dan ook die hele gemeente in Handelinge, die eerste kerk, die liggaam van Yeshua was in vrees na Ananias en Safira, toe Abba Vader se hand ook oor hulle was. So dis net amazing, nee, hierdie regterhand van Abba. En dan weet ons is dit die 26ste gedeelte wat Abba Vader se naam ook is. Maar dan die 4de letter is Shemini, die 4de letter van Shemini is die letter Nun. Die letter Nun se piktogram prentjie is die van 'n regop sittende dienskneg. En dit wys na iemand wat nederig wag op opdragte. 'n Prentjie van bereidwillige dienskneg. In 'n geestelike perspektief dui dit op iemand wat voor Abba Vader neerbuig en gereed is om sy wil uit te voer. Hierdie beeld pas ook perfek by die manier waarop Joshua en die seun van Nun gewandel het. Die opvolger van Moses. Hy was getrou, hy was nederig en altyd gereed om Abba Vader se beroeping uit te leef. Die numeriese waarde van Nun is 50. En 50 verwys na vryheid, verlossing en nuwe begin. In die jubeljaar, elke 50ste jaar, moes slawe vrygelaat word en lande teruggegee word. 'n Jaar van herstel en nuwe lewe. Dis verbind die getal 50 by Nun ook mooi met die idee van geestelike voortgang, herstel en om in die roeping van Abba Vader te wandel. Die woord Nun het ook 'n paar betekenisse. Voortgaan om nie te stagneer nie. Moenie kampeer nie. Hou aan beweeg, maar beweeg en groei in Abba Vader se plan vir jou lewe. Uitsprei, die koninkryk van Abba Vader uitbrei soos saad wat groei en vrug dra. Dis vermeerder in getalle en geestelike invloed. Dis diensbaarheid en nederige hart hê om ander te bedien soos Yeshua gedoen het. Dis geloof en gehoorsaamheid, volharding en vertroue in Abba Vader se roeping, selfs wanneer omstandighede moeilik lyk. Die eerste keer waar die letter Nun voorkom is in Genesis 1 vers 2 en die Hebreëse woord panin, wat vertaal word as aangesig of teenwoordigheid. Hierdie woord se hoofkenmerk is Abba Vader se teenwoordigheid wat omstandighede verander. Die gees van Abba Vader oral teenwoordig en leer ons dat waar die gees van Abba Vader teenwoordig is, daar 'n oproep is tot beweging om na hom toe te draai en in geloof te reageer. Dylan, so hoe sien jy, as jy kyk na hierdie letters van Shemini, hoe sien jy pas hierdie letters in hierdie week se gedeelte van Shemini in? So die piktogram rol van Shin byvoorbeeld verteenwoordig 4, ook 'n vertering en suiwering wat ons nog gekyk het. En in die konteks van Levitikus 9 tot 11 sien ons hoe die priester, spesifiek Aaron en sy seuns, hul nuwe rol begin deur offerandes aan Abba Vader te bring wat 'n reinigingsproses vir hulle en die volk simboliseer. Dit dui ook op die reiniging wat die priesters moet ondergaan voordat hulle in die teenwoordigheid van Abba mag kom. Dan ook in hierdie week se gedeelte waar die priesters op hulle roeping ingestel word, sien ons 'n geestelike prentjie van Abba se teenwoordigheid
wat alle dinge opnuut oprig en vernuwe. Aaron en sy seuns wat vasgevang was in Egipte word nou opnuut opgerig vir Abba se koninkryk. So die Shin beklemtoon dus hierdie noodsaaklikheid van heiligheid en suiwering vir 'n nuwe begin in hul verhouding met Abba Vader. Dit is vir my amazing, nee, want hulle was baksteenmakers in Egipte en nou roep Abba Vader hulle na 'n koninklike priesterdom toe, nee, dis amazing. Mem se piktogram van water simboliseer lewe en suiwering, soos Rolf genoem het. In Levitikus 11 word die dieet en reëls oor die reinheid en onreinheid gegee. En net soos water die mens fisies skoon was, is daar 'n geestelike suiwering vir wat Abba Vader van sy volk ook verwag, sodat hulle rein en afgesonder vir hom kan wees. Nou Mem herinner ons daaraan dat 'n nuwe begin dikwels deur reiniging en die afsondering van die wêreld gaan. Dit pas ook by die water van 'n doop wat die mens voorberei vir 'n nuwe begin en 'n dieper verhouding met Abba Vader. En om net ook daarby te noem, Rolf, wanneer jy die deel van die lewegewende aspek van Mem is ook so om Abba Vader se dieet te volg, want dit is hoe Abba Vader ons ook beskerm wanneer ons so gehoorsaam in sy woord. So, Absoluut. Die piktogram van Jod verteenwoordig 'n hand, soos ons gesien het, wat mag en aksie aandui. Die numeriese waarde van Jod is 10, wat volmaaktheid en voltooiing simboliseer. In Levitikus 9, wanneer die priesters hulle nuwe rol aanvaar, is dit nie net 'n afskeiding van die wêreld nie, maar ook die begin van 'n hernuide bediening onder die autoriteit van Abba Vader. So hulle plaas hulle self in Abba Vader se hande. Hulle wil onder Abba Vader se autoriteit wandel. Amen. Die letter J wys ook dat Abba Vader sy krag en mag in die priester se bediening plaas, wat 'n nuwe begin van reiniging en heiligmaking is. Dit is ook Yeshua, die regterhand, wat vir ons die weg na herstel en volmaaktheid bring. So dit is nie net die begin van 'n nuwe bediening nie, maar ook die herstel van die verhouding tussen die mens en Abba Vader, deur Yeshua en so ook in daai tyd deur die hoëpriester. Absoluut. So die piktogram dan van die volgende letter wat Nin is 'n regopsittende diensknag wat gereed is en ook nederig is. Die letter Nin simboliseer daardie nuwe begin deur die getal 50, wat verwys na vryheid, herstel, soos die jubeljaar. Nou in Levitikus 9 tot 11 sien ons hoe die priesters en die volk 'n nuwe seisoen begin in hul verhouding met Abba Vader. Hulle is bereid om in volharding en gehoorsaamheid te wandel, wat die beginsel van geestelike vryheid en hernuwing van hul verhouding met Abba Vader weerspieël. It's amazing, Dylan, so pas hierdie letters so perfek van Shemini binne in hierdie week se gedeelte. En hierdie week se gedeelte is Levitikus 9 tot 11, né? Levitikus 9 tot 11. En dit is vir my, dis soos in Amerika, as jy in nood is, dan hardloop jy na 'n foon toe en dan druk jy 911. In hierdie week se gedeelte 9:11 druk ons 9:11 en net so vir die wat saam gaan kyk wat staan in Hebreërs 9 vers 11. Dis ons 9:11. Dylan, maar in 1 Korintiërs 10 vers 11 staan, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom en is voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Nou ons kan sien die dinge, alles wat Yeshua Matteus 24 sê, die einde is in sig. Maar so hierdie goeders is vir ons is vir ons opgeskrywe as waarnemings en om ons te leer. So die vraag is, hoe vat ons dit wat in Levitikus 9:11 vir ons opgeskryf is en wat wil vir Abba Vader vir ons vandag sê? Wat se waarskuwings wil hy vir ons gee of wat wil hy ons leer? So wat sê Abba Vader vir ons in hierdie week se gedeelte in Shemini? Abba Vader, Yotei Wawei is liefde. Liefde wat ons koppe nie kan verstaan nie. 'n Liefde wat ons kan Abba Vader nie, ons kan dit nie in ons lewe dink, die liefde. Ons kan nie eers 'n persentasie daarvan kan ons besef die liefde wat Abba Vader is nie. Abba Vader, die skepper van hemel en aarde, hy wat liefde is, roep ons tot 'n intieme verhouding. Hy wat onveranderlik is, wil teenwoordig en persoonlik betrokke wees in ons lewens. Wat ons eens
bakstene gebou het en in slawerny gebind was. Hy roep ons om saam met hom te wandel, waar hy ons sal suiwer, verander en reinig as hierdie vlekkelose bruid vir sy seun. Soos wat Ester deur 'n reinigingsproses gegaan het, sal hy ons neem, ons onderdompel van al ons ongeregtigheid en ons kom beklee met 'n kleed van geregtigheid as 'n heilige priesterdom. Ons moet hom egter vertrou as ons enigste vorm van lewe. Ons moet vertrou as hy vir ons sê, maar ek wil graag hê, jy moet hierdie en so eet, want vandag behoort hierdie liggaam nie meer aan my nie, dit behoort aan hom. Yeshua het hom ten duurste gekoop. So hy berei ons nou voor. Ons is in 'n oorgangstydperk. Daar's 'n nuwe seisoen wat gaan aanbreek, na 'n lang tydperk van loutering, amper 2000 jaar. Maar Vader se hand is op ons, soos 'n pappa se hand op sy seun is, om hom te seën of om hom reg te stel, te vermaan. In liefde, ons moet Abba Vader egter in ontzag en in nederigheid dien, waar ons presies soos Yeshua toegewyd is en gehoorsaam is aan Vader se wil, om sodoende 'n bereidwillige, diensbare bruid, diensbare knegt, diensbare priester vir hom te wees in sy koninkryk. Ja. En wat vir my so mooi is, Rolf, is as ons so gehoorsaam is en in Abba Vader en onder sy autoriteit beweeg, sien ek hierdie prentjie van waar Noag en sy familie op pad is na hierdie nuwe begin en hoe Abba Vader hierdie ark bo die storms van die wêreld plaas. En dit is omdat hulle daai vertroue en daai gehoorsaamheid in Abba het. En so ook die priesters rondom die tabernakel, so daai vertroue en gehoorsaamheid daar bly, kan maak nie saak wat om hulle aangaan nie, Abba Vader bly in totale beheer. Absoluut. En Abba Vader bring vir hulle vrede. So ek dink dit sluit ook net so mooi aan by die boodskap is, wanneer ons so in gehoorsaamheid is en wanneer ons Abba Vader se woord prakties in ons lewe uitvoer, dan gaan Abba ons ook so lig bo die wêreldse omstandighede, die omstandighede in die wêreld, laat ons onder sy vrede wandel. Al is die golwe hoe groot, bly ons in sy beskerming, in sy ark. Ja, terwyl as ek net dink aan hierdie praktiese prentjie, praat nou oor Noag se ark. As ek net dink aan hierdie eenvoudige praktiese voorbeeld, Noag moes net in die ark geklim het. Hy moes die diere ingebring het, 2 moes hulle, of 7 pare, moes hy hulle ingebring het in die ark, en hy moes net, Noag hoef nie bygedra het, hy hoef nie 'n opinie te gelewer het waar die ark gaan stop, hoe dit gaan gebeur nie, hy moes net gehoorsaam gewees het. As hy moes bydra, waar daai ark op Ararat moes bygeland het, ag jete, kan jy net dink, en dit is hoe ons voel, ons wil opinies hê, waar Abba Vader 'n God is wat onveranderlik is, hy weet wat is die beste vir ons. Nou bevraagteken ons om, as dit kom by dit wat ons moet eet, dit wat ons in hierdie liggaam, in hierdie tempel van hom insit, is dit alkohol, wat sê die woord daaroor? En hoekom nie doen? Toegewyd wees, soos wat Yeshua vir Johannes die Doper in die Jordaanrivier sê, hoorie, kom ons doen net Vader se wil. Kom ons doen net Vader se wil. Kom ons wees net toegewyd en gehoorsaam tot Vader se wil. En dit is waartoe Vader ons roep as sy heilige priesterdom. Kom ons bid so saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Dankie dat U ons leer. Vader, vergewe ons opinies en daardie arrogansie. Vader, in ons sag wil ons voor U neerbuig en net doen dit wat U behaag. Help ons, Vader, leer ons wil U heilige priesterdom wees. U is in beheer van alles. Ons wil nie soos Nadav en Abihu U teenwoordigheid instap met die blaseie houding nie. Ons wil doen soos wat U sê, want ons het hierdie volle eer en respek en ons sag vir U, want heilig is U. U is liefde. U is alles vir ons. Ons eer U, ons loof en ons prys U. Ek bid dit alles in Yeshua Messiah se naam, die seun van Jotewawei. Amen. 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 Shalom. Shalom.